Vader, ons eer u en ons aanbid u vir wie is. En hoe gaan ons ooit regtig kan beskryf wie u werklik is? Ons het net u woord. En dis waar het ons geleer het hoe ander u aanbid het, hoe ander u beskryf het, geleer ken het. En dan wil ons nou net eenvoudig by hulle aansluit en steeds leer, sodat ons meer en meer van u kan weet en meer van u kan ken. Dankie Here vir hierdie woord en dat ons uit eenvoudige klein gedeeltes van u woord sulke diep waarhede en kosbare dinge ook kan ontdek. En ek bid dat u vir ons ook vanavond met dit sal kom seën en dat u verheerlik sal word in alles. Dankie vir elkeen wat hier is. En ons vertrou u nou om deur u gees ook vir ons verder te lei en te onderrig so Vader sy kinders. En ons vra dit terwille van u naam. Amen. Goed, ons is by Numeri hoofstuk 6 en ek dink ons is by bladsy so bladsy 21. Dan so 'n bietjie omblaai so van bladsy 23 se kant toe, né? En ek bladsy 22 en 23. Daarso is die hele gedagte oor die priesterlike seën. Nou, dit daar in die boek is, kan julle op julle eie deurwerk, maar ek wil met julle dit deel, wat ek so hele klompie jare terug in die gemeente gedoen het, en ek dink, alhoewel baie van julle wat hier is, destijds hier was, en dit baie gewoon het, en, gaan ons weer daar uit leer, verseker, nee, was julle hier gewees? Is dit al wat jy kan opdoen? So jy onthou nie die hoendervleis. Ah, jy moet eindelijk die leerling onthou, nie die hoendervleis. Goed, maar in elk geval, so, ons gaan bykie daar oor weer gesels, oor daar die drie dinge, wat eindelijk daar vir ons gegee word. En ek wil toch vanavond vir julle iets soos een wenk deurgee. Die oomblik wanneer jy in die Ou Testament of in die Nieuwe Testament dinge raak lees wat in drieën voorkom. Dat drie goeders is. Dan moet jy mooi oplet, want daar is altyd parallelle. Ons praat baie keer, as ons kyk na die weg, die waarheid, die lewe, ons kyk na die drie geskenke van die wyse manne, goud, wierook, mirre, ons kyk na Vader, Seun, Heilige Gees, daar is baie sulke drieën in die Bybel, en as jy dit lees, dan moet jy dinge by mekaar gaan sit, want daar is verseker iets daarachter verskuil, wat tot groot seën gaan wees. En dit is precies wat ook hier gebeur in hierdie gedeelte, want hier is drie dinge wat genoem word in die gebed. Die Here sal jou seën en jou behoed, die Here sal sy aangesig oor jou skyn, jou genadig is die tweede ene, die Here sal sy aangesig oor jou verhef en jou vrede gee, die derde ene. So daai drie dinge kom ook in die Nieuwe Testament voor, en as jy nou mooi opgehoud het in die klas die vorige keer toe daaroor gepraat het, wie kan dalk probeer raai, wat is die ekwivalent van hierdie drie dinge in die Nieuwe Testament? Doodse stilte. Niemand kan onthou nie, of niemand weet nie. Paulus, net so wenk, om vir jou dag te help. Paulus gebruik het nogal gereeld in sy sendbriewe. In die begin of aan die einde van sy sendbriewe. Ons doen het ook baie keer as deel van rites hier tydens eredienst. Nee. Ek het einde klag genoem, so jy beherom. Hierdie drie dinge het sy equivalent in die, elke sondag, jy hoor het elke sondag. Ja, hoe klink hy in die Nieuwe Testament? 2 Korintiërs 13 vers 13, ne? Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees, wees en bly met julle elkeen. Dis ook drie. En hierdie, daai drie dinge, dis hulle hierdie. Dit is net in die oud-testamentiese context, so ek gaan gauw vir julle wys, want dit is geweldig interessant. Numeri 22, 8:6 vers 22 tot 27, is daar die gedeelte, die hoëpriesterlike seën. Ek gaan vir julle, soos klaar is, ek het uitgedruk, so dat julle dit saam met julle kan vat, en bykie by die huis gaan deurwerk ook, gaan julle nou geen, want dan gaan julle heel tyd met julle neuse binnen omsit. En hy is baie klein gedruk, julle gaan nog sukkel om het recht te kry ook, net om papier te bespaar. Ok, so daar is die seën, die Here het met Moses gespreek, spreek met die seuns, ag met die kinders, met Aaron en sy seuns,
en sê, so moet jy die kinders van Israel seën, deur vir hulle te sê, die Here sal jou seën en jou behoed, die Here sal jou sy aangesig oor jou laat skyn, jou genadig wees, die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. So moet hulle dan my naam op die kinders van Israel lê en ek sal hulle seën. Goed, so, wat is ons in die Nieuwe Testament, as ons dan kyk, dan is dit daai die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sy met julle almal. En alhoewel nie altyd in dieselfde volgorde nie, ek gaan vir julle dit wys hoe hy ooreenstem in die Nuwe Testament met hierdie groet ook aan Timoteus. Skryf Paulus die volgende en sê, my ware kind in die geloof, genade, barmhartigheid en vrede van ons van God ons Vader en Christus Jesus ons Here. Weer eens, daar die drie dinge in die groet wat voorkom. Verder, so daar is hy, genade is die guns van God, ek is aanvaar in Christus, dan barmhartigheid is die goedheid van God, ek is versorg in Christus, jy hoef nie die aantekeninge te maak, oor, dit is alles, ek gaan vir die genade tyd, so jy kan net luister, tensy jy dan iets anders optel, wat jy graag wil skryf, maar dit is alles is in die notas. Ek is versorg in Christus, en dan die vrede, beteken die teenwoordigheid van God, ek is in hom en hy is in my. Jy onthou daar wat ek hier ook verduidelik het, in Christus in my en ek in Christus, onthou verduidelik het met die beker en die beskuit, ne, as ek word in Christus gedoop, dan sit ek in Christus, dis het daad wat die Heilige Gees doen by wedergeboorte, ek word in Christus gedoop of onderdompel, dit niks met water te doen nie, dis 'n geestelike doop, maar as ek in Christus gedoop word, ek word in hom weggesteek, my lewe is verborge in Christus, wat gebeur ook met die koffie teenoor die beskuit, dit trek in die beskuit en het deurweek die beskuit, en so moet ons ook met Christus deurweek wees. Paulus gebruik die uitdrukking, hy sê ons is allemaal deur een gees deurdronge, wat beteken ons is deurweek met die gees van God, en dit is dan Christus in my. So dit is die gedagte, wanneer ek gedoop word in Christus, word ek nie net in hom geplaas nie, maar hy word deel van my en ons word een eenheid. En hoe langer daar die beskuit in die koffie bly, wat gebeur met die beskuit, as jy hom lang genoeg daar hou? Jy verloor hom. Nee, sorry. Hy word opgedeem in die beskuit, in die koffie, en hy dissolve. En dit is precies waar ek en jy in ons levens as Christene moet eindig, dat ons in Christus opgeneem word, dat ons heeltemal in Christus verloor raak. Hy word alles. Einde drink hier die koffie met die beskuit en alles, want dit is die eenheid. Nee, jy kan nie, daar is nie manier om weer daar die beskuit daar uit te kry nie. En net soos het onmoontlik vir 'n kind van God, wat in Christus gedoop is. En Christus in hom is om daar die persoon weer uit Christus uit te haal. Want hy word hier die Heilige Gees verseël om nooit verlore te gaan. So dit is die gedagte, wat ons hier net ook moet noem. Ek is in hom en hy in my. Goed, 1 Korintiërs 10 vers 11, die tekstvers, is belangrik, ons het om al een of twee keer het is om dan verwijs in die lesing tot dusver, maar al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde, en is opgeskrywe as 'n waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeuwe gekom het. So al die dinge wat in die Ou Testament gebeur het, al Israëlse lesse, al hulle omswerwinge waarmee ons nou bezig is, het hulle oorgekom en is opgeskrywe as voorbeelde waaruit ons moet leer en waarskuwing moet neem, want ons lewe in die eindes van die eeuwe, want die wet, nou kom ons by ander ding, hy sê, want die wet, wat is skaduwees van die toekomstige weldade, nie die beeld self nie, nie die beeld self van die ding, en die kan nooit deur dieselfde offers wat jaar na jaar gelede gebring word, die wat toetree tot volmaaktheid lei nie, so die skaduwee kan niks vir jou en my beteken nie. As ek loop en my skaduwee is hier saam met my, wat die ene is die belangrikste, die skaduwee of ek self? Logies, nee. As jy op 'n meisie verlief raak, of op 'n ou verlief raak, raak jy op sy skaduwee verlief? Hy het so mooi lang skaduwee. Hoe klink dit? Ek raak verlief op die skaduwee. Ja, partij mense sê, so ronde skaduwee gaan dalk in die son 'n lang skaduwee word, ek sê, dit kan nog wel werk. Maar in elk geval, jy gaan nie opgewonde raak oor die skaduwee nie, want die skaduwee is nie die waarheid nie. Dit is net 'n beeld van iets baie groter en die, van die realiteit. Kan jy verstaan, hoekom het dwaas is om oor die ou testamentiese ding opgewonde te raak en nie die vervulling in die nuwe testament te gaan soek nie?
En ek het al hoeveel keer in die gemeente gesê, en as jy ooit met mense te doen kry wat in die Hebreë roots te doen het, en wat gedurig aan die gang is met, ons moet terugkeer na die Ou Testament, ons moet terugkeer na die Joodse dinge, in manier van dinge doen, so, dan sê jy vir hulle net eenvoudig, stop chasing shadows. Hou op om skaduwees te jaag, en dit is tyd dat jy by die substance uitkom, en dit is Christus. Want hy is die vervulling van dit alles. So, verder, laat niemand julle dan oordeel in spuis of in drank of in betrekking tot die fees of nuwe maan nie, wat 'n skaduwee is van die toekomstige dinge. So al daardie feeste van die Ou Testament, hulle het nuwe maane gevier en hulle het allerlei dinge gedoen. Ons kan nie op die ou manier gaan vasmaak. Dis ook wat ek laas jaar vir julle geleer het toe ons die feeste gedoen onder in die saal, dat ons dit kon uitbeeld op die Ou Testamentiese manier, maar het ons vir die belangrikheid gewys het op die Nuwe Testamentiese vervulling daarvan aan die kruis van Christus deur die eerste drie feeste en dan die middelste ene, die Pinksterfeest en die laaste drie wat nog in vervulling moet tree. So, ek nou vir julle daai prentjie wys, wat is dit? Dis 'n skaduwee, nee, ek het hoor party mense sê dis 'n fiets. En al twee is eintlik reg. Want daar kan nie 'n skaduwee wees van 'n fiets as daar nie 'n fiets is nie. Jy verstaan? So as ons daai prentjie sien, as ons die Ou Testament al die beelde sien, en ons sien al die skaduwees, die offers, die feeste, en al daai dinge, die ark, en die tabernakel, selfs Noag se ark, al daai goede, en ons sien al daai goede, dan moet ons verstaan, dit is skaduwees. Van wat? Wie het gegooi? Christus het gegooi. Hy is nog nie daar op die toneel nie. Hy het nie die skaduwees gesien, maar as jy 'n skaduwees sien, sê maar ek staan hier agter die muur, en hier kom iemand aangeloop in die ligval van agteraf, en ek sien die kom 'n skaduwee, wat weet jy? Hier is iemand wat hier die skaduwee gooi. Hier is iemand op pad. Nee, hoe sê jy dit? Okay, maar in elk geval so, ek weet die volgende wat gaan verskyn is die persoon self. En kan dalk 'n tydjie vat, is die skaduwee lank gegooi. En dit is wat die Ou Testamentiese situasie ook was. Hulle het die hele tyd die skaduwee gesien en vir baie van hulle die skaduwee begin lank raak. Dat begin ongeduldig raak oor wanneer kom hy? Maar toe hy verskyn, het baie hom raak gesien. Johannes die Doper het hom raak gesien. Sagaria het hom raak gesien. Dis die skaduwee. Wat ons al die tyd gesien het. Hier sê nou. Ander het totaal misgekyk. Altyd in gedagte oor die lees van die beloftes in die Ou Testament, dat dit soveel beter en groter is in die lig van die Nuwe Testament, want die voorwaardes van al die beloftes en al die seëninge wat daar is, is in Christus vervul. Hy het die hele wet vervul, al die bepalinge, al die voorwaardes van die wet het hy vervul, so die wet het sy doel gedien. Die priesters van die Ou Testament was feilbaar gewees, hy was beperk en slegs die kanaal van seën, en dit bring ons by, dit wat Aaron uitgespreek het in nummer 6, was deur 'n feilbare, verganklike priester uitgespreek, weliswaar uit die mond van die Here uit, maar nou kom Jesus, en hy bring vir jou en my die ware seën, en hy kan dit waarborg. Aaron was feilbaar gewees, wat hy gesê het was waar, maar hy kon nie vir my en vir jou dit verseker nie, maar Christus rigsteen al die beloftes, en al die seëninge wat daar is, omdat hy die onfeilbare is, hy die bron van seën, hy was die Ou Testament, net die skaduwee gewees. Gaan verder, Hebreërs 8 vers 6, maar nou het hy 'n voortreffelike bediening verkry, so in soverre hy ook middelaar is van 'n beter verbond, wat op beter beloftes wettelik gegrond het. Daai teksvers het ons vir julle verduidelik ook toe ons by Hebreërs destyds stil gestaan het. Alles in die Nuwe Testamentiese verbond is die beter ding. So, hoekom wil 'n mens by die ou verbond gaan vashaak? Hy het sy doel gedien, hy is uitgedien, hy is vervul. Hy het voorwaardes gehad wat niemand kon hou. Die enigste wat gehou het is Christus. En die oomblik toe hy het vervul, toe sê vir ek gee vir julle 'n beter verbond. En hy staan borg vir daardie verbond. En dit is iets wat ek 'n paar jaar terug eens ontdek het, dat God het, ek het baie keer het maar so verstaan, dat die Here het 'n nuwe verbond met ons gemaak. Hy het 'n nuwe verbond met ons gesluit, hy het nie. Die Ou Testamentiese verbond was tussen God en sy volk gewees, en hulle moes die voorwaardes nakom, wat misluk. En toe kom die nuwe verbond, en die nuwe verbond word nie gesluit tussen God en die mens nie, as 'n geheel nie, as 'n volk nie, hy sluit dit met die mens, die tweede Adam, as verteenwoordiger van die totale mensdom. God sluit daar 'n verbond met sy seun,
En hij zegt: allemaal wat in jou is, is in hierdie verbond. Word deel van hierdie verbond. En hij waarschuwt voor ons in die Oude Testament, hij zegt voor ons: je staat voor niemand borg, want jy is niet waarachtig, nie, jy is alleen aan. Elke mens heeft issues. Elke mens is vuilbaar. Maar God sluit met sy seun en hij borg dit. Enigste wat borg kan staan. Hoekom? Want hij is die getrouwe en die waarachtige getuie. En hy staan borg voor al die voorwaardes en al die seun van die nieuwe verbond. En as ek en jy in Christus is, die wedergeboorte, dan is die hele nieuwe verbond jou en my erfenis. Dis myne, joune. Want het word deur Jesus gegarandeer, die woord kan gebruik. En dis 'n lering wat bitter min mense regtig verstaan. En dis ook wat so belangrijk is om die boodskap van om in Christus te wees, te verstaan. Want buiten Christus is het dank op mense net 'n illusie. Wonderlik, maar je kan niks daarvan smaak nie, niks daarin deel nie. So, beter verbond, beter middelaar, beter beloftes. Hoekom beter beloftes? Want hulle word gegarandeer. Nie deur my en jou geloof nie, maar die Christus se waarachtigheid. Dit word wel jou en my deel in geloof, maar my en jou geloof bepaal nie die waarachtigheid daarvan. Goed, volgende tekstversie, Galasiërs 3 vers 13 is ook belangrijk, vers 14, Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet, die voor ons vloek te word, want as ons skrywe vir vloek is elke wat in hout hang. So die oomblik toe Christus aan die kruis sterf vir die oud-testamentiese vloek, al die straffe en al die oordeel, die oomblik toe hy daar die oordeel en daar die vloek op hom neem, het hy iets oorgebly? Kan een kind van God weer onder een vloek kom? Dan moet jy voorzichtig wees die antwoord. Jy sê nee. Kan jy dit bewys? Kan jy dit motiveer? Oké, okay, jy verwar nou net so klein bietjie vloek en bozigheid. Alright, ek neem nie onderskeid en daar tref, weet jy wat sê is waar, en het is heeltemal waar, jy kan nie weer een bose geest ontvang nie, want die Heilige deel nie naar die plek nie, maar een vloek is iets anders. Onthou, as die Heere, die kees is steeds daar, die Heere het vir ons die seën verseker, en die vloek het hy afgeweer, maar as ek en jy kies om deur ongehoorsaamheid, buiten Godse seën te lewe, dan kan vloeke, nie, dis nie dat ek vervloek word nie, verstaan nie, dis verskil, maar het mens baie keer die gevolge van haar vervloeking in jou leven kan beleef. Daar kan bijvoorbeeld, as ek gaan met verkeerde dinge heel, in my bezigheid onder andere, en daar is oneerlijkheid en so aan, en ek verlaat die beloftes van die Heere, die seën van die Heere met my bezigheid, wat gaan gebeur? Daar gaan vervloeking my bezigheid wees, in die opzicht dat, dit gaan nadelig wees my bezigheid. Want ek moet wandel volgens die seën van die Heere, ek moet wandel volgens dit wat hy bepaal het, dan is het my deel, dit is my gewaarborg. Ons moet nou stupid, om onderuit te klim en te sê, ek my eie ding doen, want dan maak jy jouself ook voor skade. So dis waarop het neerkom. Ok, so, het hier die verduideliking. Ok, gaan we verder, so die seun van Abraham, wat een onvoorwaardelike belofte was, na die heidene kan kom in Christus Jesus, en dat ons die belofte van die geest die geloof kan ontvang, so dat ons om weer kan kom in Christus Jesus, die in Christus boodskap. Heeltyd in Paulus se senbriewe waar het naar voren kom. Ek is nou, dat is by die nummer 6 gaan kom. Hier is net so achtergrond dat jy moet verstaan voordat het daarby kan kom. So kom ons skip daai in die kien. Dan kom ons by die volgende. Die Heere sal jou seën. Nou hier is baie belangrijk ook. As hy sê die Heere sal jou seën, wat beteken daar die woordkie seën? Hier is die verduideliking rondom dit. Die Hebreeuwse woordkie is die woordkie barak, wat beteken om voor iemand te kniel, om te buig voor iemand en om een geskenk aan te bied, want om een gunst te bewys, voorspoed uit te spreek, om die persoon dan te prys of aan te beveel die hoogste achting te bewys. Nou, hou dit in gedachte. Dis om te seën. Nou sê ons mekaar, die Heere seën jou. En die tekstvers sê, die Heere sal jou seën. Dan sê hy met ander woorde, die Heere sal hom voor jou neerbuig. Hoe klik dit? En die Heere sal aan jou een geskenk aanbied. Wat is dit? Ewige lewe, verlossing, vergifnis,
voorspoed oor jou leven uitspreek. Die Heere sal jou aanprys. En hy sal jou aanbeveel. En hy kniel voor jou en my om aan jou en my die hoogste achting te bewys. Hoe klink dit? Is dit? Verdien ons dit? Is daar enig iemand op hierdie aarde wat verdien? Dit is precies waar ons moet wees. Dat is vir Heere sê, Heere, ek verdien het en sê, dan kan ek het jou gee. Want dit is hoe genade werk. Die oomblik as dit nie gratis is nie, die oomblik as ek op die punt kom sê, Heere, ek verdien het nie, dan kan het genade wees. Want genade is onverdiende guns van God. Ons gaan net daarby kom. Maar hier is so, die Heere sal jou seën, beteken letterlik om voor iemand te gaan buig. Is dit verkeerd om die Heere te seën? Dit is die regte ding om te doen. Ons wil baie keer net die Heere moet ons seën. Kan jy verstaan, hoe moet het eindelijk wees? Ek en jy moet gedierig voor die Heere buig en hom my leven as geskenk aanbied en hom aanprys en aan hom eer bewys. Dan sien ek die Heere so, moet nie bang wees om te sê, Heere, ek sien u vandag. Paulus het een paar keer in sy seënbriewe gesê, dan sê, geseend is die God en Vader van ons Heere Jesus Christus. Hy sien die Heere, dan doen hy hierdie daad, hy barak. Right, dit is die gedachte. Gaan hy verder, Jezus' komst, houd nou in gedachte, ek nou vir julle gesê, Jezus' komst naar die mensdom was God wat neerbuig. Sy mens worden en sy leven tussen ons, was God wat by ons kom neerbuig het. Sy vernedering aan die kruis, was God wat neerbuig. Sy hemelvaart en intrede as hoëpriester, sy hoëachting vir die mens, die stuur van die Heilige Gees is God wat ons seën en oorlaai met geskenke, gawe. Dit was die kerk uitgedeel het. Dit sluit alles 100% in by die betekenis van seën, barak. Die Heere sal jou seën. Gaan die volgende ene keer, en dan sê, en jou behoed. Wat beteken die uitdrukking, en jou behoed? Die Hebreeuwse woordkie is die woordkie shamar, wat afluis van die Griek, van die Hebreeuwse woordkie shamir, wat beteken omheining. En gewoonlik was die omheinings gemaakt van doorings en takke en soan wat ondeerdringbaar was. En nou sê die Heere, hy sal jou en my behoed. Wat beteken dit prakties? Niks anders is dit beteken om iets te omhein met doorings, om iets te beskerm of daaroor te waak en in stand te hou. Soos die Heere sê, ek sal jou seën neerbuig en jou behoed, ek sal jou omring. Ek sal 'n hedge rondom jou gooi. En wat dit beteken? Ek sal 'n ondeerdringbare vesting rondom jou wees. Niemand sal jou uit my hand uitruk. Niemand sal jou kom steel. Wat kan ons skei van liefde van God, wat soos 'n hedge rondom ons is? In al die tekste kan ons nou begin deurtrek na daardie eenvoudige betekenis toe. God wil ons nie net seën met oorvloed, wat ons gesien het in die eerste gedeelte nie, maar ook dit waarmee ons seën, omring en beskerm so dat nie geroof kan word nie en ons dit kan geniet. So die Heere sê, ek het gekom dat jy kan lewe hee en dit in oorvloed. Hy wil ons bless. En nou word al die seëninge ingerit as jou en myne. En wat sê hy nou van al die seëninge? Hy sê, hy sal die seëninge ook beskerm. Ek gaan nie vir jou seën, maar alles wat ek aan jou gegee het ook. Ons praat hier van geestelike seëninge. Al die geestelike seëninge wat ek vir jou verseker het, sal ek omring en beskerm. Niemand kan vir jou steel. Dis jou. Wat 'n blessing. As ons in die Nuwe Testamentiese konteks gaan plaas. Sien hulle drank. Maak dit sin. Goed. Gaan hy verder aan hom wat nou magtig is. Net om te bevestig wat ek vir julle gesê het in die teksvers. Om julle van struikeling te bewaar, behoed. En julle sonder gebrek voor sy heerlikheid te stel met gejuig. God is in staat om ons te beskerm. Die bewaarder van Israel, sluimer of slaap nie. Ek is die deur van die skape. Al die goed is kry betekenis in hierdie eenvoudige eerste gebed. Die Heere sal jou seën en jou behoed. Al die tekstverse omtrent beskerming kan ons terugvoer na hierdie net. Kan jy verstaan hoe kom ons nie vir die Heere te vra? Ek kom terug wat ek so paar sondae terug vir julle gesê het ook. Om vir die Heere te vra en te soebat. Ag Heere, beskerm my toch vandag asseblief. Ag Heere, hou my veilig vandag. En dit heeltyd te vra van Heere, is eintlik verkeerd. Wat moet ek doen? Beleid. Want dit is gewaarborg. Hoeveel belofte daar ook al mag wees? In Christus is hulle ja en amen tot heerlikheid van God, deur ons. So al wat ek doen in die oggende of in die aande, of wanneer ek ook al is, was om die beloftes van die Here te beleid. Dis sê, Here, dankie dat u sê, u is my bewaarder. Dankie dat u my omring.
dat u mij behoed en bewaar. En als ik zeg dank je, dan zeg ik het in geloof dank je. Als ik vraag, niet zo so te loop, om ik als een mens vraag, dan lost je op een tijd keer in een vertwijfeling, waarom wil je dit gaan doen? Heb ik nou recht gebid? Heb ik het goed genoeg gebid? Heb ik het gereeld gebid? Dadelijk het die focus is op mezelf. Heb ik het recht gedoen. Maar die oomlik as ek bely sê, Here, dank je dat u dit doen. U het gesê op wie se focus. Dit is hoe ons moet begin bid. Bely die waarhede en die gewaarborgde beloftes van die Here in jou gebed. En ek gaan vir jou verseker, u gaan ander dimensie in jou gebed begin beleef. Gaan beoefen dit. Yahweh, dit is nou in Engels, toe my uitgedruk en samengevat, he who exists will kneel before you, presenting gifts and will guard you with a hedge of protection. Die Here sal jou seën en behoed, dit is wat hy sê. Dit is wat in die tekst was in ek saamgevat. Mooi na. Die Here sal jou behoed en jou bewaar. Want by volgende, die Here sal sy aangesig oor jou dat skyn en jou genadig wees, die tweede gedeelte. Nou wat beteken dan? As ons baie keer lees ons in die Bybel, in die Oude Testament vooral van die aangesig van die Here. As jy praat van die aangesig van die Here, dan dui dit op die heerlijkheid van God. Want hy het ook op een stadium van hy gesê, niemand kan my aangesig sien en bly leef nie. Wat beteken dit? Beteken nie God het 'n gesig nie. Hy praat van sy aangesig, dan was dit hoe hy homself, ek gaan die Engels uitdrukking gebruik, that's how God presents himself in his glory. So as hy praat van die aangesig van die Here, beteken dit, dis God sy heerlijkheid wat mense van bewus raak. As hy praat van sy aangesig laat skyn of aangesig verhef, dan beteken die Here sal sy heerlijkheid daar gee op gebed. Nou sê hy, die aangesig van die Here is teen die kwaadoener. Verstaan jy nou die tekstvers 'n bietjie beter? 'N Kwaadoener kan die heerlijkheid van God nie naby kom nie. Want die heerlijkheid van God en sonde kom hy by mekaar uit. Dis twee teenpole. Die aangesig van die Here is teen die kwaadoener. Daar is 'n tekstvers in Jesaja 59 wat ek denk almal van julle ook ken. Vers 2, maar julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur geword tussen julle en julle God en julle sondes het sy aangesig vir julle verberg sodat hy nie hoor nie. Hulle kom met ander woorde as gevolg van sonde nie in sy heerlikheid in sy teenwoordigheid kom nie. Die aangesig van die Here het hy op sy teenwoordigheid of sy heerlike teenwoordigheid. Die waaragtige lig, nou sê Johannes in die Nuwe Testament, hy sê die waaragtige lig wat elke mens verlig was aankom in die wêreld. Want daar die mense se aangesigte was sonder heerlikheid gewees, hulle het in duister gewandel, hulle het in duisternis geleef. Nou sê die een wat ons gaan kom verlig was aankom, dit is Jesus. Nou daai woordjie lig, iemand het so mooi gestel, hy sê light. Enlightenment is the emblem of knowledge, purity and truth, as darkness is the emblem of ignorance, error, sin and wretchedness. So, as die Here sê, hy het gekom om ons lewe te kom verlig, dan beteken dit, hy wil die ignorance, error en sin en die, al die dinge wat hy uit ons lewens uitkom, verwyder so dat ons in kennis, reinheid en waarheid kan lewe. Dit is niks anders dan die aangesig van die Here in ons lewens nie. Kom dan tot inkeer en bekeer julle sodat julle sondes uitgewis kan word, en tye van verkoeking van die aangesig van die Here kan kom. Daai woordjie verkoeking is die woordjie refreshment. Om wanneer die mens in die teenwoordigheid van die Here kom, en ek kom met my las van sonde, ek kom met my donker gemoed baie keer na die Here toe, en ek kom breek daarmee voor die Here, dan is ek gereed om die aangesig van die Here, om die heerlijkheid van die Here weer in my lewe te kan beleef. Tye van verkoeking, kom dat om inkeer en bekeer julle, sodat julle die aangesig van die Here weer kan beleef, sodat julle weer sy teenwoordigheid, sy heerlike teenwoordigheid in jou lewe kan ervaar. Baie kinders van die Here lewe sonder dit. En kinders van die Here kan baie keer dit reg kry om vir weke en maande sonder die heerlikheid van die Here in hulle lewens te lewe. Fyn dan. Maar as jy die heerlikheid van die Here geken het en jy het verloor, ga ek jou waarborg, jy gaan het soek om het terug te kry. En ek dink baie kinders van die Here se probleem is omdat hulle dit nie reg ken nie. Hulle dalk miskien so proeselike erns gekry. Maar as jy het werklik gesmaak het, werklik die aangesig van die Here beleef het op 'n stadium in jou lewe, ga jy altyd, as jy het nie meer het nie, sal jy dit soek totdat jy dit weer vind. Maar dis die belofte wat die Here gegee het vir hulle. Die Here sal sy aangesig oor hulle laat skyn
en jou genadig wees. Ek het of julle net so vinnig verduidelik wat beteken genade. Nou, hier is my baie mooi saamgevat wat ek ergens gelees het in 'n boek ook. Hy sê, grace describes one in a superior position doing kind action to one in an inferior position who has no claim upon the superior. It is a request for God to extend undeserved kindness to you. Soos ek vir Here vra, Here wees my genadig, dan is dit ek wat as 'n inferior, as 'n minderwaardige, aan die een wat alle waardigheid het, vra, Here geef my iets wat ek nie verdien nie. Dis genade. Onverdiende guns van Here. So, die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en aan jou en jou genadig wees. Die woord het vlees geword en dit is Jesus. Sy teenwoordigheid in ons lewens is genade. Ou Testament was het Moses geweest die wet, nê? As hulle daai teks vir julle wys, woord het vlees geword onder ons kom woon, ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van 'n eniggeborene wat van die Vader kom vol van genade en waarheid. Dit is de beskrywing van Jesus, vol van genade en waarheid. So oomblik toe Jesus na die aarde kom, en hy vat die vloek weg, en hy kom ek en jou te sien, kon ons weer die heerlikheid van God beleef, en het word jou my geskenk, dis genade. Daar is die prentjie. Jy het een gevolg wat ek nou weer gesê het, want is belangrijk. Goed. Hy het sy volheid, dat ons allemaal ontvang genade op genade. Die Engels, die van die Engels vertaling sê, grace stacked upon grace. Grace upon grace. Dis is ander woorde, dis genade, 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 genade. Die hele tyd, onophoudelik. Want die wet is deur Moses gegeen, die wet het veroordeel. Die genade en die waarheid het deur Christus, Jesus gekom. So mense kies altyd, wil ek onder die wet lewe of wil ek onder genade lewe? Jy kan onder beide lewe. Die wet was ons stigmeester tot op Christus. Hy pak slaag gegee, hy het veroordeel, so dat ons by Christus kan uitkom en onder die oordeel kan uitkom so dat ek vry kan wees en daar geen verdere oordeel oor my lewe mag wees nie. Romeine 8 vers 1, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Punt. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef. Hier is 'n baie interessante en mooi een. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. The Lord's face will radiate with joy because of you. Ek gaan nie verder gaan nie, ek wil net hierdie daai net so 'n bietjie bedink. Hoe klink dit? Is dit vir jou my aanvaarbaar? As ek na myself kyk op hierdie oomblik. Of ek kyk dalk na hierdie week wat verby is. Ek sê die Here se aangesig his face will radiate with joy because of me. Hoe klink dit? Kan julle dit vat? Is dit aanvaarbaar? Is julle fijn met die? As jy nie is nie, is jou focus op die verkeerde plek. Dit beteken dat God sonde in jou my lewe goedkeur nie. Maar onthou, God kyk na my en jou, nie in ons sonde nie, maar hoe ons is in Christus. Hy kyk deur sy seun na jou en my. En wat sien hy? Kabe. Dan terug na Exodus toe, hy sien die versoendeksel. Kabe. Jesus is jou en my versoendeksel, covered. En omdat ons gecover is, en ons in Christus is, dis wat vir God saak maak. Daarom kan hy steeds, en jou en my behaai, sonder dat ons enig is dit. Maar net eenvoudig, omdat ons in sy seun is. Hy het so behaai in sy seun, en wat sy seun gedoen het, dat as ons in sy seun is, is ons so een met sy seun, dat hy niks anders te sien nie. Dis alles om saak maak. Daar die eenheid met sy seun, is vir hom die kostbaar sitte. As iemand in Christus is, nuwe skepsel, alles ou ding is voorbij, niet geword, dis die groot gedagte. Nou, ek wil so illustreer, daai van, his face will radiate with joy because of you. Ek het so drie prentjies wat ek destijds gebruik het, en ek wil gauw weer in vele wys, wat my dit in 'n mate voorstel, en ek het nou al baie trouwens gedoen, en ek hou dit specifiek dop, as ek nie voorstaan, en die bruidegom staan gewoonlik hiersom, dan kom die breitje daar van achteraf kom sy ingestap. En al wat ek gewoonlik sien, en ek hou die manne dop, as hulle staan. En ek het nog een gesien met die frons. Ek het nog een gesê, wat? As hulle daar staan,
Ek wil sê 70-80% van hulle. Die oomblik sal staan, dan is hulle gesigte so ophelder. En dan kom 'n smile en het vat nie lank en dan loop die trane. Ek het groot manne. Ek het baie jong seuns so voor my sien. Ag, weet jy, heilig soms saam met hulle. Want dis my daai oomblik is vir my seker van die mooiste oomblikke wat daar is. En ek kry in daai prentjie kry ek wat God is en na my en jou kyk in sy seun. His face will be radiant with joy. Sy gesig helder op, sy aangesig helder op, as hy net sien, ons is in sy seun, en ons is in sy geliefde, ons is een met sy geliefde, dit is die een prentjie, as jy dit baie keer sien so, voor die kansel met die trouwens, en dan is daar ander jenetjie ook, as jy baie keer so op die lughawe, en dan sien jy mense staan dan met hulle plakkaatjies en goed is, dat hulle vir die pa wag, of vir 'n boetie wag, of vir 'n seun wag, of vir 'n vrou wag, of wat vir baie lang oor see was, dan sien jy daai kinders, die opgewondenheid. En hulle wil op die skouers wees, as hulle het sien gewoonlik, nee. Maar as hulle die pa sien, of as die man sy vrou sien, of die vrou sien haar man, en die twee sy gezicht te connect, in die skare, dis in alle mense, kom jy achter, die meeste dop uit, gaan doen dit bykie oefening, as hulle weer by die plekke is, dan sien jy die oomlik, as hulle die geliefde raak sien, wat gebeur in die gezicht. Dis as hulle van eeuwenskerk, jy sien die connectie, Die is twee mense wat mekaar ken, die is twee mense wat lief is mekaar. En ek kan nie wacht nie, hierdie klomp mense hier tussen en hierdie barriers moet uit die pad uitkom as op mekaar uitkom. En dit is die beeld wat ek krijg, God sê, ek sal my aangezig oor jou verhef. God sien uit na sy ontmoeting, een dag met jou en my in leven en leven. Dat ons mekaar sal sien soos hy is. Mekaar sal ontmoet op gelijke grond. Tussentijd, net die feit dat ons in Christus is, joy, dis wat God ervaar met jou en my. Ander prentjie wat ek ook baie dikwels al raak gesien het, is, jy moet nie allemaal ken nie, maar jou en ma, mens kan seker maar pa ook gebruik, beteken met 'n klein ba, weet jy. Kijk hy prentjie, julle mekaar, hy seentjie verstaan nie seer nie, hy babietjie verstaan nie veel nie, maar net sy ma se gesig, om genoeg. En hy ma, is amper asof, jy weet wat om dat kind te doen nie, dis, jylle ingewande, voor alles is in beroering, oor daai klein mens, oor daai. En dis die opgewondenheid wat ek sien, tussen vader en kind ook. En nie omdat ek en jy oulik is nie, maar net omdat ek en jy in Christus, in sy seun. Omdat ons met hom connect het, omdat ons hom aanvaar het, vir wie hy is, en wat hy vir ons gedoen het. En ons ris in hom en ons is een met hom geword, dan is dit die prent. Kan Lukas 15 ook 'n inbring van die verlore seun, hè? Kan jy nou die prentjie in jylle gezichte, in jylle verbeelding sien, van die pa, toe sy seun nou op die horizon verskyn? Wat hy pa, wat se ding kom hier aan? Hoe lyk jy? Dink jy, dit sy gedagte gewees? Dis wat ek in die Bybel lees, ek sien 'n pa wat alle statigheid en waardigheid oorboord gooi en as sy kind toe hardloop, en ek sien daai pa sy gesig in my gedagte. Hoe hy sy naam probeer uitspreek, maar dit kom nie uit hier, want daar's trane, en hy val oor sy woorde, maar al wat my seun, dis al wat ek sien. En hy seun kom nader, en nader, die pa en die seun kom nader, en hulle connect, pap, ek dink dat mekaar die grond het gehad. Dit is die prentjie wat ek kry, as ek Lukas 15 lees, van die pa en seun, nie op soepe afstand, hallo seun, nee, connect met mekaar, en dit is hoe ek vader-kind verhouding sien, ook in die Bybel, dit is hoe die Here sy aangesig oor ons verhef, die oomblik van erkenning en erkenning, kostbaar en spesiaal, die oomblik van omhelsing, die oomblik van intimiteit, sekuriteit en guns op daar die oomblik. En dit is wat ek en jy ook moet beleef in daar die eenvoudige gebed, van daar eenvoudige sien, that smiling face gives the infant a sense of belonging, of connectedness, of being loved and of personal value. There is someone who delights in me. This delight also gives us a sense of security, so I will be provided for. Daai klein babietjie het nie 'n bekommernis nie.
Hy klein kind het nie een bekommernis, wie gaan vir hom sorg nie. Hy het een security. Waar kry dit? Hy sien het in sy ma en in sy pa sy gezicht. Waar kry ek en jy ons security, ons identiteit, ons waardigheid, en die gedachte, God het sy aangezicht oor jou en my verhef. Radiant with joy. Rus in dit. Ek en jy mis dinge, omdat ons verkeerd dink oor onszelf, omdat ons ons baie keer so kan self veroordeel, en onszelf as, och, ek is so onwaardig. Jy is waardig gemaakt, net omdat jy in Christus is. Verander jou mindset. Kan jy verstaan, kom die Here vir ons verdere sê, en kom Paulus ons gedurig deur leer in die sendbriewe, dat ons ons gedagtes moet vernieuwe, ons gedagtes gevangen moet neem, anders moet dink, bedink die dinge wat daar boos is, bedink reg. Want wat jy in jou hart bedink, so is jy. En as jy verkeerd dink, dan is jy verkeerd. Dan leef jy verkeerd. So dink reg, en die rest gaan dit volg. Die Heere sal ons aan sy oor jou verhef, en aan jou vrede gee. Verryk my vorige aangedrag dat skyn, is hierdie dan nou aanvaarding met God, die rechtvaardiging het plaasgevind, so my status is nou die van een gerechtvaardigde sondaar, een vrygespreekte, daar is geen veroordeling nie, en uit daar die gunstige posisie wat ek nou het voorgerit is, kan ek sy vrede en gemeenskap beleef. So, hy het ons geseen, omring, hy het ons verder, sy aangezig oor ons laat skyn, so het ons het verlig geword, en ons het genade ontvang, nou is sy face radiant with joy, alles is uit die weg geruim, daar is fellowship, en in daar die fellowship, volkom die laatste, nou is daar vrede tussen my en God. Ek beleef die God van vrede, ek beleef die vrede van God. Dit is wat ons uitbring. Jy sien die Nieuwe Testamentiese boodskap, in die eenvoudige drie dingetjies wat ons genoem word. Goed, gaan klaarmaak die laatste gedeelte, hy sê, sluit toch vriendskap met hom, so dat jy vrede kan hê, daardoor sal goeie dinge oor jou kom. Die oomblik wat ons besef, wat is ons identiteit in Christus, wat is ons erfenis en posisie en voorregte, dat ons in vaar is in Christus, daar geen verder veroordeling is nie, alle beloftes gewaarborg is, ons die gunst van God is, sy geliefde kind is, kan ons ons verhouding met God begin geniet. Ons lees om weer, want hier is een mond vol. Sê die oomblik, wat ons besef, wat is ons identiteit in Christus? Ek is een nieuwe skepsel, ek is erfgenaam, ek is kind van God, en al die dinge. Wat is my erfenis? Alle geestelike seëninge. Wat is my posisie en voorregte? Vrymoedigheid voor God. Dat ons aanvaar is in Christus, daar geen verdere veroordeling kan wees nie, want ek is in Christus, hy is net gestraf daarvoor. Geen veroordeling is nie, al die beloftes wat daar is in die woord, gewaarborg is, dat ek die gunst van God ontvang het, dat ek sy geliefde kind is, vandaar die oomblik af wat daai ding tot jou deurdring, kan jou verhouding met God begin geniet. Dis daar waar baie kinders van die Here baie keer van een godsdienst oorgaan na een verhouding toe. Want godsdienst is daarop ingestel, ek moet alles doen, so dat ek God tevrede kan stel. Ek moet alles doen van my kant af, om God te behaag. Dis die hele tijd, ek moet, ek moet, ek moet. En ons, fail, fail, fail. Want oomlik as ek in een verhouding is, dan hoef ek nie meer te perform nie. Daar is altijd nou een gedeeltekie daar in Filippense 3, van Paulus is vir my ontzettend belangrijk is, en die ding die Heere van so paar jaar terug opgebreek het, was my tot groot seën geweest. Paulus kom, dan skryf hy en sê vir hulle, ek is een Hebreër, ek is een Benjaminiet, kom uit een voortreffelike stam uit. Pedigree is reg. Kijk waarvan ek kom uit. Gaan hy verder, hy sê, ek is een ywraar van die wet, onberispelik in die wet. Niemand so getrou in elke opsig van die wet nie. En dan word ek het perform. Ek het alles gedoen wat die wet van my bepaal. Ek het met performance gaan. Hy sê maar, ek het al twee dae goed, as hy sê, ek het alles beskou as drek. Drek.
om Christus als winst te verkrijgen. En in hom bevind te worden. Niet met mijn gerechtigheid, dat die wet is niet, maar met zijn gerechtigheid, dat me toegerekend wordt. En dan kom bij die derde ding en sê, ek het pedigree, en ek het performance als drekbuske om wat te verkrijgen, om position in Christ te krijgen. Dit is wat ek hier moet uitkom. My position in Christus is jou en my deerslag. Nie ek moet probeer nie, ek moet alles inzet nie, maar dat Christus net in jou leven homself voortzet. Christ in me, the hope of glory. Dit is ons hele boodskap in die Nieuwe Testament. En dit is wat eindelijk hier opgeschreven is in hier hele gedeelte. Ek sê dit af, die Heere sal sy aangesig oor jou verhef en jou vrede geem. Hoeveel keer lees ons in die Bijbel van die vrede wat ons deel moet word, daar in Romeine 5 sê, omdat ons dan in die geloof gerechtvaardig is, het ons vrede bij God. Vers 2 sê, deur wie ons ook deur die geloof die toegang verkrijgt tot hierdie genade waarin ons staan. So ons verkry vrede op grond van dit wat Christus gedoen het, nie wat ek doen. Ek moet net aanvaar, ek moet net ontvang. Laat ons dan met vrymoedigheid naar die troon van genade gaan, zodat ons barmhartigheid kan verkry en genade kan vind om die regte tyd gehelp te kan word. Vrymoedigheid, kom uit 'n verhouding. Dan kyk maar na enige huwelik. Oomlik as daar, of solank as daar wetywering in die huwelik is, en solank een partij die heeltyd daarop ingestel is, ek moet dit toch doen, zodat hij my kan lief hê. Ek moet dit toch doen, zodat hij my kan bly lief hê. Die oomlik as iemand in so'n verhouding is, gaan dit nie werk. Want is heeltyd performance driven, he? En ek moet heeltyd probeer verdien. En een man wat dit toelaat, of een vrou wat dit toelaat, is net so boos. Want ons is daar om in 'n verhouding mekaar te kan geniet. Dis wat die Here wil hê. Hy het al die dinge uit die weg geruim. Al die performance klausules het hy uitgehaal. Want Christus het dit gedoen. Hy het klaar perform. Hy het al die klausules uitgehaal en gesê, kom enjoy jou verhouding met my. Maar dit is een heilige verhouding. Dit is een verhouding in waarheid. Dit is een verhouding in liefde. Dit is waar we het gaan. Goed. Op een klam en aan jou vrede gee. So drie keer na die opstanding het Jezus ook vir sy disciples gesê, vrede vir julle. Vrede vir julle, my vrede gee ek vir julle. Mag barmhartigheid en vrede vir julle vermenigvuldig word. Vrede, alhoewel ons het volmaak ontvang het, is ons belewenis nie altyd volmaak nie. Dus ek moet sê, mag het vermenigvuldig word. So ons moet, soos ons in vrede lewe en die vrede van die Here beleef en ons daarin bly, word het sterker, word het groter. En dis waar het vermenigvuldig is. Ons belewenis van vrede word groter, maar wat ons ontvang het van vrede, bly altyd dieselfde. Maak het sin. Je kan nie meer vrede ontvangen, je kan nie meer genade ontvangen, maar je belevenis van dit kan vermeerder. Ons kan nie meer liefde ontvangen, as dit in ons hart uitgestort is, maar my belevenis daarvan kan meer word. Wees oor niks besorg nie, maar laat jullie begeertes en alles, deur gebed en smeking, met dankzegging bekend word aan God, en die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, sal jullie harte en jullie sinne, mind, thoughts, jullie harte en jullie sinne bewaar, in Christus Jezus. Wat moet ek met my sorge maak? Wat moet ek met al my worries maak? Geef vir die Here. Hy sê, deur gebed en smeking. Maar ons vergeet die derde ene. My danksegging aan God bekend word. So in dieselfde asem, wat ek sekere dinge van die Here vra, my begeerte aan hom bekend maak, my behoefte aan hom bekend maak, moet ek alreeds vir hom sê, Here, dankie by voorbaat. Het ek het nie al veel geleer nie? Om my gebed af te sluit met dank, by voorbaat dankie. Want dit is so goed as gedoen, as ek regtig glo. Met danksegging bekend word, en dan kom die vrede, oomblik as ek het baie punt bereik, wat ek vir God dit kan bely wat ek glo, dan kom die vrede. As jy nog nie die vrede ervaar na die belofte nie, het ek nog nie by die punt gekom, wat ek het werkelijk verwerk het nie. En werkelijk 100% glo nie, onvoorwaardelik glo nie, en werkelijk rus in die Here nie. Want dit is wat geloof beteken, om aan God te rus. Dan. Help dit? Gaat jou help? Wat ek nou vir jou gesê het? Die worries? Al die stress wat jy het? Hoop so. Glo so. Shalom. Vrede. Rus. Heelwording. Gezondheid. Veiligheid. Al die dinge is ingesluit by die woordjie vrede. Dit is die aanwezigheid van al die dinge, en dieselfde tyd die afwezigheid van al die verkeerde dinge wat onvrede veroorzaak. Dus opdracht
wat die Here en die begeerte wat God aan die hoofpriester gecommuniceer het, om die volk te seer met een oorvloed van onverdiende guns. So, vrede, dat hij ons onvoorwaardelijk lief het, genade, wat volkomen vergifnis biedt, want het is een geskenk, en sy kracht en teenwoordigheid wat ons, en dit wat hy ons genadiglik geskenk het, sal behoed. Daar zijn die dingen in gesluit. The Lord, nou, hy sê mooi in Engels samengevat, wat ek ernstig raak gelees, dit is my so mooi, hy sê, the Lord is invited to turn or lift up his face. It is a request that God look directly at you, that he would receive his, that you would receive his full attention, or that he would give you his full approval. Now in Christ, his face is turned in an upward or cheerful attitude towards you. It is God giving us the assurances of his special attention and acceptance. Mooi. Als we net volvat, en werkelijk in ons harte wil bere. Geloof, het sal verskil maak. Timoteus, genade, met julle genade gesien, he. Barmhartigheid, vrede. Barmhartigheid is om te behoed, om te beskerm, om die kwaad van iemand te weerhou. As ek aan iemand barmhartigheid bewys, dan beteken dit ek weerhou die kwaad van hom. Ek gee my die kwaad wat ek eintlik verdien nie. Ek weerhou dit van hom. So, as die Here ons beskerm, dan weerhou hy die kwaad van ons. Dis wat die gedagte daar aankom. En dan laastens, daarlikheid, dis hoe hy lyk. Yahweh will kneel before you, presenting gifts and will guard you with a hedge of protection. Dit is barmhartigheid. Yahweh will illuminate the wholeness of his being toward you, bringing order, and he will beautify you with his favor, this genade. Yahweh will lift up his wholeness of being and look upon you, and he will set in place all you need to be whole, complete, and at rest, this vrede. Mondvol, man, in die drie vers. Die deur gaan trek, elke keer as jy in die Nieuwe Testament die genade, barmhartigheid en vrede lees, gaan het vir dalk so'n bietjie meer sin maak. Jezus opvaar, dit word vertel, dat as die hoofpriesters hierdie seën uitgespreek het, dan het hulle gewoonlik, dan het hulle hande opgeef, en dan het hulle het so in een driehoek, het hulle het so gehou, wat natuurlijk die drie dinge, maar ook Vader, Seun en Heilige Gees, dan gesimboliseer het. Dan het hulle, ons deesdae spreek die seën op hierdie manier uit, maar die hoofpriesters het die seën op haar manier uitgespreek. En het word vertel, toe Jezus vir daai geleentheid sy hande opgeef het en hy geseën het, het hy het gedoen, omdat hy reeds op daai oomblik as hoofpriester verheerlik was, het hy hom die hoofpriesterlike seën geseën. En het die disippels gesê, vrede vir julle. Hy bless hulle en toe sê ek, dit is reg. Pronouncing this blessing affirmed the people of their special relationship with God and the special place they have in this world. En dis om vir jou te herinner, die speciale plek wat jy voor God het, en die speciale plek wat jy ook in hierdie wereld het, as kind van God. Dit is waarmee die Heer ons geseën het. Die volheid daarvan. En as jy maak een uitspreek, dis hoe in die Hebreeus dan ook klink. Ja, werig gaat Adonai, venish merecha, ja, Adonai panaf elecha, venishka, jesa Adonai panaf elecha, Vayesem lecha shalom. Die Heere sal jou seën en jou behoed. Die Heere sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig. Die Heere sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Ga met daar die seën in die wereld. Vraag. Wat een blessing. Die waarde. Wat een blessing. Kom ons uit af. Here, kan ons enig iets bijvoeg. Kan ons enig iets wegneem van hierdie rijkelijke seën wat die oor ons uitgestort het. Here, ons kan maar net vanavond dit gesamentlik kom belei en daarmee afsluit. En het ook van nou af verstaan in een nieuwe testamentiese context, as hy vir ons sê, die Heere sal jou seën en jou behoed. Die Heere sal sy aangezig oor dat skyn en jou genadig wees. Die Heere sal sy aangezig oor jou verhef
en in jou vrede gee. Baie dankie Here dat ons in hierdie seën kan wandel, verseker kan wees, vrede kan hê en kan rus. Al die lof, die eer, aanbidding kom U toe in Jesus se naam. Amen.